God wil nie net met jou praat nie. Hy wil in jou werk. Baie mense hoor die woord, maar dit bly net kennis. Net iets wat ons verseker weet, maar nie iets wat ons noodwendig leef nie. Maar hoor wat sê die Here in Hebreërs 8 vers 10. Ek sal my wette in julle verstand gee en dit op julle harte skrywe. Dink daaraan. Nie net hoor nie. Nie net leer nie. In ons verstand inprent en in ons hart skryf. God verander ons van binne af. Dit is sy belofte. Sy woord word deel van ons. Wat 'n voorreg. Wanneer jy hom soek, wanneer jy tyd maak, begin hy jou verander. Trek jou swaard, sê God se woord leef in my. Memoriseer Hebreërs 8 vers 10. Tik in die comments. God is in my. Dit is Abba Vader se beloftes. Sy woord, jou swaard. Staan op en hou jou swaard skerp. Ek sien julle Dinsdag.